Ik wil jullie met zo'n net zo aandachtig luisteren of lees als een theorie. Eerste of 11 verse lees. Het is eindelijk een aangrijpende gedeelte. Baie keer slaan ons begrepen om daarom op jou. Maar hy soek daar een klomp geestelike waarhede wat hieruit kom. Hy sê, ek Johannes, jylle broeder en deelgenoot, en hy sê, in die verdrukking en in die koninkryk en leidsaamheid van Jesus Christus, wat op die eiland Patmos genoem word, ter wille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. Net daar die vers kan ons vat en sommer net opnieuw maak van die. En dan gaan we verder. Hy sê, ek was in die gees op die dag van die Here. Wat is die dag van die Here? As ons sommer net so sit en denk, en ek gaan daar by kom. Sê, ek het achter my een groot stem gehoor, soos van een bassin, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien, in een boek en stuur dit na die sewe gemeentes wat in Asie is, na Ephesus, Smyrna, Pergamus, Theatrie, Sardis, Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek my om te sien wat er stem met my gesprek het. En toe ek my omdraai, sien ek sewe goue kandelare. En tussen die sewe kandelare een soos die seun van die mens met die kleed aan, wat tot op die voet hang, en gegrond op die bors met die goue gordel. Sy hoof en hare was wit soos wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters. In sy regterhand het hy sewe sterre gehou, en hy skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Wil kom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. Ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. Ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Skryf die dinge wat jy gesien het. Die sowel is dit wat gaan gebeur. En die verborgenheid van die sewe sterre wat jy in my regterhand gesien het. En die sewe goue kandelare en die sewe sterre in die engel van die sewe gemeentes en die sewe kandelare wat jy gesien het, is die sewe gemeentes. En my Vader, as ons vanmorgen dier hierdie eerste klompie verse lees, dan besef ons net op net dat jy is een heilige en almachtige skipper van hemel en aarde, die God wat ons aanbid vanoggend. Heere, en vergewe ons, as ons jy maak na die ewe beeld van die mens, of toe jy laat neerdaal na die menselike vlak toe. Jy is hoog en verhewe, jy is God almagtig, en daarvoor aanbid ons jy vanoggend. Hemel Vader, spreek vanoggend in ons elkeen se hart. Bid dit in Jesus naam. Ek het volgende in my studeerkamer sit, en terwyl ek so dier hierdie skrifgedeelte lees,
het ek net opnieuw bewust geworden van die heiligheid van God. En as ek sien wat in die afgelope paar weke wat ek beleef het, en verseker het u dit ook seker een of ander vorm beleef, hoe dat mense onverskillig omgaan met die term een heilige God, of dalk selfs dit vergeet. In die laaste vier weke is daar nieuwe leraars georden in die denominatie, en ander is voorgehou dat God hy of sy is. En op 'n ander geleentheid is daar gesê, hy of sy of dit. Mag God een mens vergewe om ooit so uitspraak te maak. En dan het dit nie daar geëindig. Dan word daar gebid tot 'n heilige prisma wat sewe kleure het. Mense wag om ons heen. Trek ons al die proppe uit en die water uitloop en ons maak God een mens, ons maak God een dit. En as ek dier hierdie skrifgedeelte kyk, dan sien ek hoe dat Johannes neergeval het dier net om aan te aanskou. En as of dit nie genoeg is, die ouwe sommer een biertuin in die kerkse grond ook. Want die kerk het skuld in die gemeente in die kerk in die skuld uit sy. Het ons het verloor om te weet dat as ons voor God neerbuig, dat hy ons gebede verhoor. Het ons geloof verloor om God te vertrouw om in te gryp in die situasie. Ek, Johannes, jylle broer, deelgenoot in die verdrukking. Ek gaan nou vir julle so 'n kort opsomming gee van die tyd gelewe waarin Johannes geleef het. Hy sê en in die koninkryk en leidsaamheid van Jesus Christus, wat was op die eiland wat Patmos genoem word, ter wille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. Johannes in ballingskap, omdat hy een getuie was vir Jesus Christus. Ons weet nie wat dit is nie, mense. Ons voeter met God, hy maak hom sommer net een mens. En wat ek waardering het van die stuk wat ek vanoggend geluister het, is waar Johannes 3 vers 16 uitgehaal het, wat sê, so het met God die wereld gehad, so dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek het dit al by geleentheid gesê, ons kan kom net soos ons is, na God toe. Ek en u het ook deur om na God toe te kom, net soos ons is. Maar ons kan nie bly soos ons is nie. As daar nie een hartsverandering aankom nie, dan is ons maar besig om God se woord af te water. Dan het Jesus Christus vir net vir my en u in die kruis gesterf. Want die humanisme is besig om die oorhand te kry om God 'n mens te maak.
Dan as ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons die getal 7 is baie prominent in die hele boek van Openbaringe. En as weer het 7 is die volmagte getal. Hy praat van die 7 briefboodskappe aan die gemeentes, die 7 seels, die 7 trompette en die 7 bakke dat hy vir ons in Openbaringe kom inspel elke keer met een spesifieke boodskap daarin. En dit hy eindelijk maar op die kerk. En mense, is die eerste keer dat Openbaringe vir my so aan die hart gryp, as ek sien die toestand waarin die kerk kom bevind, en ek sien die heiligheid van God, en ek sien nie hoe die twee met mekaar versoen kan word nie. Wat mense sit in die kerk, maar hulle bedryf skandelike dinge. Hulle het geen respect vir God nie, geen respect vir sy woord nie. Dit begin by ons huis en by ons kinders. Dat ons kinders sal leer om respect te hê, eerstens vir hulle ouers. En soveel te meer as hulle respect het vir hulle ouers, sal hulle respect hê vir God. Ons leef in 'n wenkeldose tyd. En dan kyk ons na Johannes, wat is die agtergrond? Wat het gemaak dat Johannes op Patmos in ballingskap verban is? Ach, hy is deur God geroep, hy het saam met Christus, Christus het hom geleer, so dit was 'n oop pad vir Johannes, niemand het 'n hand op hom geleer. Daar is dele wat ons kan kyk en as ons gaan kyk, weet hulle hond gehad wat sy naam Nero genoem was. Ek kom baie by plekke en dan roep hulle die hond Nero en dan is daar een rede, want dit is nie sommer nie. Want Nero was een keizer gewees wat bloeddorstig was, wat Christene vervolg het. Een Romeinse keizer. Dit is die tyd waarin Johannes een getuienis was vir Jesus Christus. In 64 na Christus, Nero was 54 na Christus, in 64 na Christus, die groot brand van Rome. En waarna die Christene geblameer was vir die brand in Rome en hulle bloeddorstiglik vervolg is. En dan moet ons mekaar sê, vandag symboliseer die kruis Christenskap, en daardie tyd het die kruis nie Christenskap gesymboliseer nie. Hulle het die visie gehad, en dit in die katakombes en in die kelders was hier die visies gewees wat hulle uitgekrap het, want dit was nie geassosieer met Christenskap nie. En in 70 na Christus is die tempel in Jerusalem verwoes. Wat gebeur? Dit wat gebeur was aan God en aan Christuskap is tot niet gemaakt. In hierdie tyd, in 67, 68 na Christus, het daar nog een groot ding gebeur. Johannes, Petrus en Paulus het een marteldood gesterf. En dan in 81 tot 96 is daar een keier Domitianus waar Nero opgehou het, het hy aangegaan dat Christen het bloeddorstiglik vervolg. En dan sien ons tussen 90 en 95 na Christus is Johannes verbann na die eiland Patmos. Mense kan nou sien wat was die milieu, die omstandighede waarin Johannes nie bang was om die getuienis van Jesus Christus uit te dra nie.
kerk van die Jesus Christus lyk soos wat hy lyk vandag, omdat ons te bang is om vir mense te sê, ek is 'n wedergebore kind van God, of ons moet kwalifiseer wat se type Christen ons is. Ons is 'n wedergebore Christen, ons het tot bekering gekom, ek is 'n bloedgewaste Christen. Moet ons dit kwalifiseer om te sê wat se Christen is ons, of kan ek maar net sê, ek is 'n kind van God, ek is 'n Christen. Maar Christenskap het so afgewater geword, en die wêreld het so in die kerk gekom, dat daar is nie meer onderskeid tussen die kerk en die wêreld nie. En ek het 'n gesprek gehad met die gemeente se leraar wat komende naweek 'n biertuin het, die kerk gerei. En ek maar sê, wat vir jou sonde is, is nie noodwendig vir my sonde nie. Wat sê God se woord? Dis waaroor dit gaan. Wat sê God se woord? Ek was in die gees op die dag van die Here. Die dag van die Here, 'n veelbesproke onderwerp. Want op watter dag het Christus opgestaan? Opsoek op verskillende verklarende Bybel, die dag van die Here word gekoppel aan 'n Sondag. En ek sê hierso, ek was in die gees op die dag van die Here. En ek het agter my groot stem gehoor, soos van 'n bassein. Die dag van die Here kry Johannes 'n opdrag om die visioen wat God vir hom gegee het op te teken. En dan sluit hy hierdie gedeelte af daarna: die kandelaars wat jy gesien het is die sewe gemeentes. En toe Johannes omdraai, toe sien hy Christus staan tussen die sewe kandelare. Hy staan, sien Christus staan in die sewe gemeentes. En dan kan ons sê, wil ek amper sê, het ons nodig om deur die sewe gemeentes se agter gemeente te preek? Miskien is dit nodig. Miskien is dit nodig net weer om te sien wat was teenwoordig in die gemeentes en hoekom het Christus vir Johannes die opdrag gegee om hierdie visioen neer te skryf vir die gemeentes. Hy het 'n lang kleed aangehad soos van 'n hoëpriester. 'N geborduurde goue band om sy bors gebind. Weet julle wat symboliseer dit? Kom is hierdie goue band nie om sy middel gebind nie. Eenvoudig, want Christus se werk is voltooi. Dit het al staan. Dit is volbring. Dit is afgehandel. Vlammende oor teken van wysheid en heerlikheid wat het uitstraal. Die twee snydende swaard symboliseer God se woord. Sy voete van geel korper staan vast. Dit is die God voor wie ek en u vanmôre staan. Wat ons kom aanbid.
God ons vergewe as ons hom ooit, ooit, in enige vorm, hoegenaam, te na gekom het om hom gelijkwaardig aan een mens te stel. Daar word gesê, het niet al van die nieuwe hervormers gehoor in ons land. Een van hulle is my naam genoot, ongelukkig. Kan God so wreed wees om sy seun te stuur? So in dit maak hy, God is een mens. En hy bring na die mense, God sal nooit sy eie seun aan een vloek op laat sterf. Wat het God met Abraham goed? Na bykans amper 100 jaar het hy gesê, vat jou seun, vat jou slaaf, vat hout en vat die vuur, ga na die plek wat ek jou sal wys. En daar kon sy, sit jou seun op jou dag. Abraham die dood lig om sy seun dood te maak, sy God vir Abraham stop, en sy ram in die takke. Het is God wat uitkomst geef, en my en die uitkomst is Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het, en dat sy bloed vir ons as vergifnis gevloei het. Dit is die God vir wie ons staan. Johannes' reaksie is vir my aangrypend. Toe hy hom aanskou, het hy neergeval. Ons kan lang oor Johannes, ek het nie al die detail ongelukkig nie, van Johannes' marteling, maar daar is gesê dat hy ook in olie gegooi was, kookolie, warm olie, en hy die doodgebring. Maar hy het nog steeds een getuie gebleid. Mense, ons leef op hierdie aarde, maar dit is nie waar ons leven tot die einde kom nie. Ons gaan nie na een beter plek toe nie. Ons gaan of hemel toe of hel toe. Maar God het vir ons een weg gebaan. Hy het vir ons een uitkomst gegeen. Johannes daar neervol, het Christus hom ingeraag met sy regterhand. En hy sê vir ons, Christus is die heerser oor die lewe en die dood, want hy het die dood oorwin. Dis sommer die evangelie wat tyd so saamgevat is. Christus alleen is die antwoord op lewe en dood. Die moment as ons sê, God is dit, dan is Mohammed ook een weg na dit toe. En Boeddha is ook een weg na dit toe. En dan is ons by nieuwheids verbind. Dan kan ons ook sê alle weerleina Rome toe, alle weerleina na God toe. Die God van die Bybel word baie duidelik omskryf van die 10 gebooie in Exodus 20. En die eerste 4 gebooie gaan oor ons verhouding met God. Ek wil vandag vir u sê, as ons nie in een verhouding met God staan, dan staan ons moeilik in een verhouding met ons medemens. Want van die 5de tot die 10de gebod gaan we ons verhouding met ons medemens. Gooi die eerste 4 weg en die ander 6 is chaos. En dis waar ons is vandag. Johannes kry opdrag
om hierdie brief te skryf. En so die ontvolging van die toekomst en die gebeure wat gaan plaasvind. En ek is nie daar om dit precies uiteen te sit en vandag vir jy te sê, ons is precies hier wat openbaringe neerskryf en voorspel nie. Weet jy, ek het die benauwdheid in my hart, want God sê, wanneer allemaal gehoor, dan sal hy kom. Maar as ek dan die tekens en as ek dan openbaringe kyk, dan sien ek die kerk van vandag in openbaringe. En ek sien hoe word daar kerk gespeel. En ek sien hoe word daar lichtelik met God omgegaan. As mense wat baie lichtelik omgaan met, ek het een visioen van God gehad. Mense, wees baie voorzichtig, voor jy sê, jy het een visioen van God gehad. Maak seker, dit is van God af. Want God het vir Johannes gesê, skryf dit neer. En hierdie visioen het nie gegaan oor die voorspoed wat my gaan tref nie, en die baie geld wat ek gaan kry nie. Want dit is wat mense graag wil hoor. Hierdie visioen het gegaan oor hoe die kerk bezig is om van God af weg te drijf. Oor die kerk bezig is om goddeloos te word. Mense, ons is in dit. En as ek en jy nie gaan opstaan nie, wat sê die Bybel vir ons? Ons vergeet partye baie maklik, baie goed. Jesus sê, as julle my nie voor die mense bely nie, sal ek julle nie voor God bely nie. Dis God se woord. En glo my, dis die waarheid. Ek en jy het nodig om op te staan en uit te staan, omdat ons 'n getuie het. Mense praat nie oor Christus nie, omdat hulle nie hulle getuienis wil uitdra nie, want in die moment as ek mense vertel van my getuienis, dan het ek 'n verantwoordelikheid om te leef soos 'n kind van God. So liewers te sê ek niks nie, en dan as ek 'n fout maak, dan kan iemand sy vinger aan my wys nie. Mense, ons het nodig om op te staan. Ons het nodig om te wees dit wat God wil hê ons moet wees. En ek wil vanmôre vir u sê, God sal vir u krag gee. Hy beloof vir ons in sy woord, hy sê, ek sal my woorde in jou mond sit. Gaan lees die eerste hoofstuk van Jeremia. Jeremia het gesê, Here, ek is te jonk. God het vir Jeremia gesê, maar hy sê, jy sonk nie, want ek sal my woorde in jou mond sit. En wat jy ook al spreek, wat ek vir jou sê, moet jy gaan spreek. Ek wil vanmorgen vir u sê, gaan sit liewer stil in die tronk, omdat ek getuie van Jesus Christus was, of ek leef van wilde, want ek my mond hou. Die vervolging van hierdie kerk in hierdie land is op pad. Hoor wat ek vanmorgen vir u sê. Wat is die eigenskappe van Johannes sê, is een Godgegewe visie. En dat is een paar eigenskappe wat ek net so vinnig aan wil raam. Die eerste ding is, dit word dier God in hom geopenbaar. Dit wedijver nie met iemand anders ter sy visie nie. Een visie hoort leid tot volmaaktheid. In Christus. Wanneer een mens een visioen ontvang van God, neem dit besit van jou, en kan jy nie daarvan loskom nie, leef dit hier in jou hart, tydig en ontydig. Jy kan dit uit jou kop uitkry. Ek het een ontmoeting met God gehad. Mense, want dit is waar een visioen vandaan kom. Wanneer ek in die tyd met God spandeer, een visioen gaan nie oor wins nie, dit gaan nie om my eie behoeftes te bevredig en dit te voorsien nie.
Een visioen brengt mensen tot stilstand. Dit ruk mensen tot stilstand. Die vervulling van een visioen die op gehoorzaam het. Die visioen van Johannes is bezig om uit te spelen. Kan ons ons indink, dit wat Johannes beleef het, as kind van God, in die tyd waarin hy getuie was, en geloof ek met my hele hart, Johannes het, het geglo dat die komst van die Heer Jesus is so naby. Mense, en ek wil vanmôre vir sê, as ons glo dat die komst van die Heer is naby, dan weet ons opstaan. Want daar is baie mense in Brokkerspruit, wat hom nog nie van, wat nie van hom wil hoor nie, en wat nog nie van hom gehoor het nie. Die doel van een visioen is nie om jou mee goed te streel nie. Is nie om mee te spog nie. Ek kan my indink wat het dier Johannes se gemoed gegaan toe hy dit neergeskryf het. Van die vernietiging wat Christus vir sy kerk voorspel het. En ek wil terugkom onthou dat Christus het in die kerk of tussen die kerke gestaan, die sewe kandelare wat die gemeentes verteenwoordig het, wat sy kerk is. En sy kerk gaan nie oor een mooie show gemaakt nie. Dit gaan daar oor dat God daar teenwoordig is. En visioen gaan daar oor dat as jy dit ontvang het, omdat sy Heere geef my gehoorsaam. As een visioen in jou hart is, niet alleen dit is wat mense in jou hart wil sê, dan drum dit jou om ander te doen. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Sterf aan jouself is wat ek vat om in dienskracht te doen. En vir jou, heel goed. Visioen, dat God sy pad aan, en dat hy God sy plan aan. En ek dink as ons weer na openbaringe gaan kyk, dat openbaringe eindelijk vir ons, ek wil vir sy uitdaging in jou geestelike lewe is, om vir jou te kom bemoedig, om die pad van God met opgewondenheid en met toewijdings te staan. Kerk van die Heer Jesus is veronderstel om deur Godse visie geleid te word. Dan kom ons dan, wat is Godse visie? Eenvoudig, so dat mense gered word. Ek het ook in die laaste twee weke ten aanhoore gesit en sê, maar God red. En dis reg, God red. Maar deur dit te sê, en daar die siening te huldig, kan ek maar stil sit, want dis Godse werk. En dit is nie, dis nie wat ek in Godse woord sien. Wees getuie. Staan op. Een van die manne in die groot kerke, tussentijd het hy ook die pad buister geraak, Rick Warren het gesê, vertel die mense van wat God vir jou gedoen het. Moenie probeer die Bybel verdedig nie, want jy gaan een gemors maak. Mense is eenvoudig.
Als jy net hier op hierdie moment net stil sit en dink, wat het God vir jy die afgelope week gedoen? Altijd vergeet ons. Ek het vrijdag ek kry verleef baie goed. Ek het een blik verf gaan haal. Ek gaan nie te veel detail gee nie. By die blik verf lê die faktuur en sê, dis wat jy moet betaal. En ek vraag vir die zwart man, nou was die dame wat jy werk? Ek sien jy sê sy woon die kantoor. En ek staan so paar keer achteruit, ek sê, moet nie daar boven wegkruip nie, jy kan maar afkom. En die persoon komt in die trap afgestap. Dis maar los. Sê, my man, ek voel skuldig. Sê, hoekom? Sê, ek kom nie kerk toe. Ek sê, is goed dat jy skuldig voel. Ga nie met jou daal raas. Maar as jy die skuldig voel en die luks daar omtrent, dan is dit een probleem. Dit is ja, maar die kleer, ek sê, hoor jy, ons is baie mak mense in die gemeente. Kleerdrag is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daar oor dat jy in Godse teenwoordigheid kom. Wat onthou jy van die afgelopen week? Dat is die ding wat ek ook al vir julle gesê. The way to hell is paved with good intentions. Mense, ek en u, ek dink miskien of ek raas van morgen te klim. Skryf dit een kant. Mag God vanmorgen vir ons kom aanmoedig. Vir ons kom aanraak. Mens, ek het een begeerte. En dit is dat ons Godse pad stap. En ek kom pleit dit vanmorgen nie. Kom ons stap pad, so Godse pad nou gezet. En kom ons doen dit met die opgewondenheid in ons hart. Wat ons bemoedig word, vanochtend dier hierdie woord, as God nie vir ons omgegeet nie, sal hy nie vir Johannes een visioen gegeet nie, hoor wat ek vir u sê. God is bekommerd, God het mense lief, maar God is een God van gerechtigheid, en daarom gaan ek en jy dit nie verander. En dat ek hierdie vanmorgen weet, God is in beheer, en God bly in beheer, al wil dit nie vir ons so raak. Hemel Vader, baie dankie vir die oggend. Here, dankie dat u vir ons in openbaring u woord opnieuw kom uitspel en dat u vir ons die kracht gee om u pad te stap. Here, dat u vir ons die genade gee om nie kerk te speel nie, maar kerk te wees. Dankie dat ons net vanmorgen ons knieën voor u kan buig. En u kan aanbid omdat u God is. En dankie vir dit. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore, forevermore, forevermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the Holy Spirit